Vriende, dis regtig vir my 'n voorreg om die woord van die Here met julle te kan deel. En dis iets wat ek regtig baie ernstig opvat, iets wat vir my baie belangrik is. En ek hoop en bid en vertrou dat jy vandag die Here van die leerskare sal hoor deur sy woord. Kom ons bid saam. Here, ek verklaar dat ek U nodig het. Here, ek verklaar dat ek niks sonder U kan doen nie en ook niks sonder U wil doen nie. En Here, ek wil bid dat U vandag hierdie woord vir ons sal oopbreek. En Here, dat ons, soos U woord sê, U woord sal eet, 'n feesmaal sal hê, wanneer ons vandag hoor wat U sê. En my gebed is, Here, dat my eie idees eenkant toe sal skuif. Dat dit nie sal saak maak wie eintlik hier voor staan nie. Want uiteindelik is dit U wat praat en U woord. In Jesus se naam. Amen. Ek wil jou uitnooi om saam met my op te sê, hardop, die woorde van Romeine 8 vers 28. Ek glo dat jy dit ken, dit begin so: ons weet dat God alles ten goeie laat, en dan van die wat hom liefhet. Kan ons weer, ons weet dat God alles. Okay, ons moet nog so 'n bietjie oefen net weer. Ons weet dat God vir die wat hom liefhet. Okay. Die meeste van ons ken die teks, en al ken ons nie die presiese woorde of die volgorde nie, weet ons God sal alles ten goeie laat meewerk. God sal alles goed laat uitwerk. Romeine 8 vers 28. Ons ken dit bittergoed. En dit behoort so te wees, want die realiteit is dat Romeine 8 vers 28 een van die top 10 verse in die wêreld is. Huidiglik die 4de mees bekende vers in die wêreld. Romeine 8 vers 28 word meer as 35.000 keer 'n maand op Google gesoek. En ook vir goeie rede. Dis 'n teks wat soveel mense bemoedig en inspireer en weer hoop gee. R.A. Torrey sê dat Romeine 8 vers 28 is 'n sagte kussing vir 'n moe hart. Mooi. Sagte kussing vir 'n moe hart. En alhoewel dit die geval is dat dit mense inspireer en hoop gee, is die teendeel ook waar. Want daar was 'n vrou wat haar man op 'n jong ouderdom aan die dood afgestaan het. Sy het alleen agtergebly met haar kinders. Sy was ontnigterend, magteloos en kwaad. En hierdie vrou het 'n stukkie papier gevat en Romeine 8 vers 28 in haar Bybel toegeplak om daarmee te sê, ek soek nie hierdie vers in my Bybel nie. Ek kan sonder hierdie vers klaarkom, want ek weet nie hoe daar iets goed uit hierdie hopelose situasies sal kom nie. En al wil ons dit nie herken nie, is daar 'n klomp van ons wat dieselfde voel oor Romeine 8 vers 28. Want die praktyk en die teorie stem nie ooreen nie. God sal alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. En daarom, vriende, my hart om vandag hierdie boodskap met jou te deel. Ek weet nie, dit mag 'n reeks word, dit mag dalk nie, julle sal maar moet wag en sien, maar die vraag, verstaan ek dit reg? Verstaan ek Romeine 8 vers 28 reg? Weet ek wat die vers beteken? Weet ek wat dit vir my wil sê? En verstaan ek dalk die dieper betekenis? Of het ek so gewoond geraak aan die woorde van die teks dat ek nie eintlik meer daarna luister nie?
As jy na die boek van Romeine kyk, dan word dit ingedeel in sekere gedeeltes. Hoofstuk 1 van Romeine, hoofstuk 1 tot 3, praat oor die sonde en die effek van sonde op ons lewe. Dan in Romeine 4 tot 5 praat dit oor die oplossing van sonde. Wat is die oplossing? Jesus. So Romeine 1 tot 3 praat oor die sonde, die effek van sonde. Romeine 4 tot 5 praat oor die oplossing vir sonde. En dan skuif die fokus van Romeine 6, 7 en 8. En dit begin praat oor ons nuwe lewe en ons vryheid. En dan, baie interessant, in Romeine 8 skuif die fokus na God, sy liefde en sy omgee. En daarom begin die woorde, en jy moet dit baie mooi hoor vandag, van Romeine 8, vers 28, op die volgende manier. Dit sê, ons weet dat God. So dis belangrik om dit raak te sien. Ons weet dat God. En een van die kommentare sê hierdie woordjie weet beteken om absolute kennis te hê, om sekerheid te hê. Nou vriende, in hierdie lewe is daar bitter baie goed wat onseker is. Daar's baie goed wat ons nie weet nie. Ons weet nie wat in ons lewe gaan gebeur nie. Ons weet nie hoe lank ons nog gaan leef nie. Ons weet nie wat in ons land gaan gebeur nie. Ons weet nie wat in ons finansies gaan gebeur nie. Ons weet nie wat in ons werk gaan gebeur nie. Die Bybel sê ons weet nie eers wat môre gaan gebeur nie. Maar Romeine 8 wil begin om vir ons te sê, ons weet dat God. Ons het 'n sekerheid dat God. 'n Bekende skrywer sê, een van die belangrikste verse in die hele Bybel is Daniël 2 vers 28 wat sê, maar daar is 'n God in die hemel. En weer eens kan dit net ligtelik klink. Maar daar is 'n God in die hemel. En meer as dit is dit hierdie God wat in die hemel is. Ek weet dat God, hierdie God my liefhet. Dat hierdie God my nooit alleen sal los nie, dat hy vir my omgee, dat hy by my is, maak nie saak waardeur ek gaan nie. Ek weet dat God. Ek weet dat God my nooit alleen los nie. En dan het ek 'n aanhaling gelees wat my hart geroer het, wat sê, don't abandon what you know, because of what you don't know. Ek weet dat God. Ek het die sekerheid dat God aktief in my lewe besig is. Ons het gesing Waymaker, wat sê, even when I don't see it. Ek weet dat God. Even when I don't feel it. Ek weet dat God. Nou is die vraag, maar wat weet ek van God? Wat weet jy van God? Ek weet dat God alles ten goeie laat meewerk. Alles? Vriende, wat is alles? Alles. Die Griekse woord vir alles beteken letterlik no limitations. En daarom sê William Newell die volgende, hy sê, all things are dark things, bright things, happy things, sad things, sweet things, bitter things, prosperity and adversity, all things. En daarom vertaal die boodskapvertaling Romeine 8 so, God gebruik elke ding. Elke ding wat in ons lewens gebeur. God gebruik elke ding. En dan is die realiteit, ook vandag vir my en jou, dat wanneer ons
Romeine 8:28 soek op Google, wanneer ons dit lees in ons Bybel, is dit juis in die tye waar daar swaar kry in ons lewe is. Ons gaan soek nie Romeine 8 vers 28 wanneer dinge goed gaan nie. Ons lees nie Romeine 8 vers 28 wanneer dinge uitwerk. Ons soek dit wanneer iets negatief of slegs gebeur. Ek weet toe ek hierdie woorde gelees het, God laat alles ten goeie meewerk, het daar 'n gebeurtenis in jou kop opgekom. Die eerste keer wat jou gelei het na hierdie teks toe. En ek wil jou vra vandag, wat is jou elke ding? Want jy sien, wanneer ons hierdie teks in konteks gaan lees in Romeine 8, dan kom ons agter Paulus het dit geskryf vir mense wat swaar kry, wat teëspoed beleef. Hy sê Romeine 8 vers 18, ek is daarvan oortuig dat die lyding wat jy moet verduur. Hy sê in vers 26, die Gees staan jou in jou swakheid by. My vraag is, wat is jou elke ding? Is dit 'n gebroke verhouding? Is dit jou finansies? Is dit die dood van 'n geliefde? Die dood van 'n kind? Is dit 'n geheim wat jy wegsteek? Wat is jou ding? Wat jy sê, Here, mag U hierdie ten goeie laat meewerk. En dan is daar 'n dieper vraag. 'n Diepe worsteling van 'n vrou wat sê, ek plak hierdie vers toe. Want hoe op aarde kan God my seer en my teleurstelling en my woede, hoe kan hy dit ten goeie laat meewerk? Hoe kan God hierdie ding wat ek moet beleef, hoe kan dit goed wees? Dan is my vraag dalk, hoe lyk jou definisie van goed? Beteken goed dat ek gemaklik is? Beteken goed dat ek gelukkig voel? Beteken goed dat dinge net uitwerk? Wat is jou definisie van goed? Want as ek sê wanneer dit goed gaan, is dit wanneer ek gelukkig is, dan maak hierdie vers nie sin nie, want hoe kan my swaar kry my gelukkig laat voel? So of die teks lieg en ek moet hom uithaal, of ek verstaan nie goed so lekker nie. Ek weet dat die woord waar is. So dalk is ons definisie van goed nie so mooi nie. Dalk is ons definisie van goed nie wat die Bybel sê. Matteus 5 kom wys vir ons dit. Dan sê hy Matteus 5 vers 3, geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Geseënd is die wat treur. Dit gaan goed met jou as jy treur. Geseënd is jy wanneer mense jou beledig en jou vervolg en valslik goed van jou sê, dan is jy geseënd. Sien, ons voel dat goed gaan, beteken ek is gelukkig en gemaklik. Nie een van ons wat hier sit vandag sal wil erken dat teëspoed eintlik seën is nie. Het jy dit gehoor? En tog kom Dawid en dan sê hy die volgende in Psalm 119, hy sê, hoor hierso, dit is vir my goed dat ek swaar kry.
Dit is vir my goed dat ek swaar kry. Jakobus 1 vers 2 sê in die 2020 vertaling, hoor hierso, beskou dit as 'n groot vreugde wanneer jy allerhande versoekings julle oorval. Weerens dink ek moet ons 'n blaadjie plak oor die vers in ons Bybel. Beskou dit as 'n groot vreugde. Die Passion vertaling sê, my fellow believers, when it seems that you are facing nothing but difficulties, see it as invaluable opportunity to experience the greatest joy that you can. The greatest joy that you can. What? Die grootste vreugde wanneer ek teëspoed beleef. Wat? Want ek weet nie van jou nie, dalk is jy anders ingestel en 'n magic being, as ek dit nou maar so kan sê, maar ek beleef nie vreugde wanneer teëspoed in my lewe kom nie. Ek beleef vrees, ek beleef verlies, ek beleef hartseer, en nou kom sê die teks, jy moet vreugde ervaar. The greatest joy, wanneer jy teëspoed beleef. Here, hoe bring ek hierdie goed bymekaar? Dalk help Romeine 5 ons om iets hiervan te verstaan. Romeine 5 vers 3 sê die volgende. Dit is egter nie al nie. En hier gaan ons weer, hoor jy dit? Ons verheug ons. Ons verheug ons ook in ons swaar kry. En jy kan maar gaan kyk, oral in die Nuwe Testament waar daar swaar kry is, staan daar vreugde. Ons verheug ons in ons swaar kry, want ons weet, swaar kry kweek volharding. Volharding kweek egtheid van geloof. En egtheid van geloof kweek hoop. Weet jy wat doen swaar kry in my en jou lewe, vriende? Dit kweek. Dit ontwikkel. Ek hou van die Grieks. Die Grieks beteken dit bring na vore. Swaar kry in my en jou lewe, teëspoed in my en jou lewe kweek iets binne ons. Dit ontwikkel iets binne ons. Dit bring iets in my en jou na vore. Hou dit in gedagte. Romeine 8 vers 28. Kom ons gaan weer saam, almal 1 2 3. Ons weet dat God wonderlik. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk. Die vraag dan wat ons vir mekaar vra, wat is jou definisie van ten goeie? Wat beteken dit dat God alles ten goeie laat meewerk? Wel, om eintlik te weet wat die vers beteken, en as jy wil weet wat ander verse in die Bybel beteken, is dit eintlik baie maklik. Jy gaan lees net die vers wat daarna kom, of dalk die een wat voor dit gekom het. En dit help jou partykeer om te verstaan, wat beteken dit? En dieselfde in hierdie geval. Wat beteken ten goeie? Dan lees ons die volgende vers. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. Dan sê vers 29, die wat hy lank tevore verkies het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. Wat beteken ten goeie? Om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. Die Nuwe Lewende Vertaling, ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, want God het hulle reeds vooruit geken en hy het hulle aangewys om net soos sy seun te word. En wanneer ek hierdie twee versies saam lees, wanneer ek Romeine 8 vers 28 reg verstaan, dan beteken dit, God laat alles uitwerk, sodat ek meer soos sy seun kan word. Hoor jy die verskil? God laat alles goed uitwerk. God laat alles uitwerk dat ek gelukkig is en tevrede en gemaklik. Teenoor God laat alles uitwerk, sodat ek meer soos sy seun kan word.
2 Korintiërs 3 vers 18 sê, ons word al meer verander om na die beeld van Christus gelyk te word. Ons word al meer verander. Hierdie woordjie verander, die Message vertaling is so mooi. Hy sê ons word transfigured. Die woordjie transfigured beteken heel eenvoudig to transform into something even more beautiful. Ons word verander into something even more beautiful. Romeine 8 vers 28 sê, alles wat in my en jou lewe gebeur, gebruik God sodat ons meer soos sy seun kan word. Efesiërs 4 vers 15 sê, nee, ons sal in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe. Hoor jy weer daai, in alle opsigte, in alles wat gebeur, te groei na Christus toe. Wat is jou ding? Elke ding wat God gebruik. Want raai wat, alles wat in my en jou lewe gebeur, vriende, kweek iets binne my. Dit help my om te groei na Christus toe. Die Griek sê dit bring iets na vore. Wat bring dit te vore? Christus in my. My swaar kry, my teleurstellings doen een ding, dit bring Christus in my na vore. Die swaar kry wat jy beleef as jy Romeine 8 vers 28 lees, wil ek vandag vir jou sê, is juist die ding wat God wil gebruik om jou meer soos Jesus te maak. Wie is Jesus? Dis ou wat gereeld gebid het. Raai wat in jou swaar kry. Dit leer jy om te bid. Jesus was goedhartig, geduldig, het medelee gehad, hy was lief vir sy vyande, en raai hoe kweek ek en jy die eienskappe? Deur daai ding. Hoe het ons meer medelee met mense? Hoe het ons liefde vir ons vyande? Deur mense wat ons vervolg, leer ons om ander lief te hê. God gebruik, jy is jou ding. Alles sal so uitwerk, dat jy meer soos Jesus word. Vriende, ons soek altyd 'n rede vir alles wat in ons lewe gebeur. Maar hoor vandag, God gee rede vir dit wat in jou lewe gebeur. Daardie rede is, jy moet meer soos Jesus word. Hoekom? 'n Laaste gedagte voor ek gaan afsluit. Hoekom moet ek en jy meer soos Jesus word? Ek dink, ou Lukas gee vir ons 'n goeie antwoord. Ons weet dat die 4 evangelies, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, dat dit geskryf is om vir my en jou te vertel van die lewe van Jesus, né? Ons lees oor Jesus se lewe in die 4 evangelies. En in Handelinge, soos by Handelinge kom, dan gebeur daar 'n skuif. Die fokus is nie meer op die lewe van Jesus nie, die fokus in Handelinge is nou in 'n kerklike era, die era waarin ons ook leef. Die fokus van Handelinge is op die kerk. En julle weet dat Handelinge geskryf is deur wie? Enigiemand? Ek het nou nie 'n chocolate nie. Handelinge is geskryf deur Lukas. Lukas het Handelinge geskryf nie. En dan begin Lukas met die volgende woorde in Handelinge 1 vers 1. Hy sê, die eerste berig of die eerste brief, en dan noem hy die ou se naam, hoor, dis nie die brief se naam nie, Theophilus, het ek geskryf oor alles wat Jesus begin doen en waaroor hy onderrig gegee het. Met ander woorde, Lukas sê, in my eerste brief, die evangelie van Lukas, het ek begin skryf oor wat Jesus begin doen het. Met ander woorde, hy wil vir ons sê, Jesus gaan nou hemel toe.
Maar dis nie die einde van wat Jesus doen nie. Want raai wat, Jesus lewe voort in Handelinge, Jesus lewe voort vandag in Erfdeel. Vandag lewe Jesus voort binne in elkeen van ons, deur die Heilige Gees. En daarom wil ek vandag vir jou sê, wat jy doen met die ding waarvan ons praat in Romeine 8, maak saak. Want Jesus lewe voort binne in jou. En elke dag wat ek en jy meer soos Jesus word, beliggaam, hoor dit, ek en jy Jesus. Ons is God se hande wat mense omhels. Ons is God se voete wat die waarheid van sy liefde gaan verkondig. Oom Callie, ons is die mense wat God se oë is om mense se seer raak te sien. En daarom sê God vir ons in die woord so gereeld, ons is die liggaam van Christus. Want hoe meer ek en jy soos Jesus word, hoe meer leef ek en jy Jesus vandag uit. Raai wat gebruik hy? Daai ding. Daar's 'n vrou, en ek dink oom Piet het haar al aangehaal, met die naam Joni Eareckson Tada. 'n Beskryflike volgeling van Jesus. En hierdie vrou het op 30 Julie 1967, toe sy 17 jaar oud is, in 'n dam ingeduik en nadat sy die vlakheid van die water verkeerd beoordeel het sy 'n fraktuur tussen haar 4de en 5de nekwervel opgedoen en sy het 'n kwadripleeg geraak. Sy was van haar skouers af onder toe verlam en sy kon niks meer vir haarself doen nie. Tog ten spyte hiervan het sy gekies om nie haar geloof te los nie. Vriende, sy kon niks vir haarself meer doen nie. En sy het gekies om nader en nader aan God te beweeg. En op 'n dag vra 'n joernalis vir haar: "Waarom dink jy laat God swaar kry toe?" En al vergeet jy alles wat ek vandag gesê het. Onthou net hierdie woorde. God allows what he hates to accomplishes what he loves. Ek wou nog goed sê, maar ek gaan afsluit. Ek weet die seer en die swaar kry en die teëspoed en die goed wat nie een van ons in hierdie kerkgebou eers weet nie. Ek weet dat goed is nie lekker nie. Ek weet dit is nie gemaklik nie. Ek weet jy het al aande om met die Here beklei en daaroor gehuil en gewens en gesmeek. Ek wil jou los met die woorde. God allows what he hates. Want dit breek sy hart. Jou trane breek sy hart. But he allows what he hates to accomplish what he loves. En dis om jou by hom te hê. Kom ons bid saam. Here, ons besef net weer hoe nodig ons U het. En Here, dankie dat ons vandag al kan hoor dit wat ons in ons lewe beleef, dat dit ons help om meer soos U te word. En Here, ek staan eerste in die ry. Al is dit hoe seer en ongemaklik, en al is dit hoe sleg, ek staan eerste in die ry om te vra, Here, gebruik dit om my meer soos Jesus te maak. Ons het U nodig, Here.
in Jesus se naam. Amen.